Elke woord wat jy sê is saad. Spreuke 12 vers 14 sê, uit die vrug van iemand se mond word hy versadig met die goeie. Bring many benefits. En die daad van 'n mens se hande kom op hom terug. And hard work brings rewards. Jou mond produseer voordele, guns, vrug, beloning, wanneer dit in wysheid gebruik word. Elke woord wat jy sê, plant 'n tuin of grawe 'n graf. Wat vandag uit jou mond kom, word môre se oes. So, jy praat nie net nie, jy saai. Wat jy sê skiet wortels en begin groei en beïnvloed jou atmosfeer, jou verhoudings, jou emosies en selfs jou gesondheid. Ellende vermenigvuldig deur negatiewe belydenisse. Maar wonderwerke begin wanneer jou woorde wys gebruik word. Wyse woorde is geesgevulde woorde in geloof. Dit bou jou huis, dit vorm jou toekoms en dit maak die deur oop vir goddelike belonings. Dwaase woorde dreineer jou energie, vertraag jou geestelike groei, kan dit self stop, stel jou deurbrake uit en doen skade aan die mense om jou. Natuurlik is dit harde werk en baie oefen om 'n wag voor jou mond te sit. Veral as die emosies hoog loop en jou omstandighede spanning veroorsaak. Maar dis die moeite werd. As jou mond gedissiplineerd is, word jou lewe vrugbaar. 'n Getemde tong is die deur na 'n lewe van wonderwerke. Elke gesprek is 'n bouterrein. Elke sin is 'n stuk gereedskap. Elke woord is saad. As jy praat soos 'n dwaas, oes jy frustrasie. As jy lewe spreek, oes jy wonderwerke. Vir beter omstandighede het jy beter saad nodig. Jou wonderwerk wag vir jou woorde. Praat wysheid en engele reageer. Praat dwaas en demone reageer. Die hele skepping is bedraad om te reageer op klank. Die geesriem reageer op klank wat uit jou mond uitkom. Jou mond is 'n vermenigvuldiger. Wat jy sê, sal jy oes. Kom ons bid. Vader, help my om elke dag te onthou, my woorde is saad. Ek kanselleer elke dwaase woord en die uitwerking daarvan in die naam van Jesus. Ek sal praat wat goeie oeste sal oplewer. Al is dit moeilik, sal ek my mond dissiplineer, want die oes sal groot en goed wees. Laat elke saad wat ek plant ewige vrug oopsluit en hemelse beloning bring. Ek praat beloftes en nie probleme nie. Ek praat seën en nie bitterheid nie, in die naam van Jesus.